wat hy ingestel het as die ontdekking van dinamiet. En hy wil onthou gewees het vir 'n ou wat mense aangemoedig het om iets positief in die lewe te beteken. We are writing you this letter to you up above to tell you how much I miss you with all of my heart and heart. We do not know what you had to go. It just wasn't fair. We are left with this sorrow, sometimes too much despair. It is hard to not touch you, it is hard to not see you. I wish so much to you to hear your voice just one more time. I hear you whisper inside my throat. I feel you around me. I know you love on through those lives you have touched. I know someday I'll see you again. In my heart, I'll hold you close and keep you safe until then. Keep sending me signs. Always remembered, always loved. From your loved ones who watch over. From your world up above. Sê bankie. Baie dankie. Om kunst te doen, ek het die geleentheid, aangename geleentheid gehad om Pieter John te ontmoet, wat 'n aangename persoon en die geaardheid van sy pa. En dan ook, ek gaan nie allemaal sy name noem nie, maar Ronaldo, René, Grant, Tweeling, tot op Paul, die Bouwekie. En Pieter die net kleinkinders gehad, en daar was een achterkleinkind ook. Is het ook tot eer van God.
die eer, die aanbidding en die heerlikheid. Stof is jy, tot stof sal ons terugkeer. En so nou lê ons die liggaam van die ontslape. Petrus, Jakobus, plaas in die skoot van die aarde. En tot daardie dag, wanneer hulle wat in die graf is, die stem van die seun aan die mens sal hoor, die wat het goed gedoen het, sal opstaan tot die ewige lewe. Die wat in die kwaad gebly het, sal opstaan tot die ewige verderf. Ons sal almal voor die regterstoel van Christus verskyn, waar ons eendag rekenskap uitgee van die lewe wat God aan ons toe vertel. Ons wat vandag agterbly, ons wat nog die gesondheid het, ons wat nog die genade het, gee dat ons waaksaam en bidend sal bly. Omdat ons die dag, die eer nie weet waarop die seun van die mens in ons lewe sal kom. As die Here in ons lewe moet kom, gee dat ons dan gereed sal wees om Jesus, die hemelse bruidegom, te ontmoet, dat ons saam met hom sal gaan na daardie woonplek in die hemel wat hy vir ons elkeen voorberei het. Kom ons bid saam al die onse Vader. Heere Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die gemeenskap van sy Heilige Gees, bly met die almal, besonder met die wat hartseer en die wat bedroef is. En ons almal kan daar sê, Amen. Amen. Rian en Melvin en Renee. Buiten is een brommetje wat jy dan kan opzit, ne? Op die kus is welkom om te doen, voordat jy nou verder stap. Dis moes een verassing, dankie. Thank you.
Thank you.